Goeiemiddag julle. Ek hoop dit gaan baie goed met almal. Dit is nou een baie lang tyd terug wat ek en Flip een bietjie gaan hengel het, maar ons het besluit om Rietvlei Dam te gaan trotseer. Ons het nou ek het al nooit daar gehengel, die Flip het nou al en hy sit agter die kamera. So hallo. Maar in elk geval ja, ons is op pad Rietvlei Dam toe. Dit is 'n Vrydag. Dit is Vrydag die koste. 17de, die 17de. Ja, ek denk so, maar in elk geval nie te min. Julle, ja, ons sal vir julle hopelik een paar mooie karpe wys en ons sal vir julle een paar aanbiedings wys. Alles dat ons nou eers by die dam uitkom en dan wys as julle wat maak ons. Sy. Hartelijk welkom julle by nog een episode van Kunskook en Kast. Ek weet ons is nou baie lang van die lig af gewees. Ons het laaste episode wat ons gemaak het was in wat ek denk is ja, somtrein makkelijk 2-3 maanden terug omtrein. Ja. Maar ja, ons is nou hier so by Rietvlei Dam, Flippie, my maatjie. Is so lekker om saam hier te wees. Lekker so om terug te wees. Ja, nee, dit gaan lekker wees. Ons het nou, ek het vir hom gesê, ons kan nou nie meer langer wag hier. Ons moet ons goedjies pak en laat ons kom hengel. So ja, ons bewerkstellig die story vandag so. Flip gaan hoofsakelijk net spesie hengel. En ek gaan so een skelmstokje uitsit wat ek ook gaan spesie doen. Maar ek gaan kyk of ek enige iets kan vang op die papgooi methode. So ja, ons sal maar sien wat ons het klaar die stokke ingesit, maar wanneer ons nou weer gaan nuwe aas opsit, dan sal ons vir julle wys precies wat ons gebruik het. So ja, Flip, enige idees, enige planne? Ja, ek was nou van tevore hier, so ons is laas week hier gewees, ek en die vrou. En vir die van julle wat my volg op sosiale media sal nou op die Facebook en Instagram gesien het, ons het 'n lekker 8.5 gevang. Ja, julle het er baie mooi gesien. En ons, hier is ons agterplaas. Ja, so met draai van ons 15 minuut is eruit. Ja. In die 8 jaar, hoe kom ons om nog nie kom vang het? Weet ek ook nie, ja. So kom ons kyk, hoe beloon hy ons? Ek is seker, die dam gaan ons beloon. Ja. En dan sal ons vir julle laat weet hoe gaan dit. Ja, ons sal nou maar so gedurende die dag ook 'n paar video's vat en vir julle wys. Jy weet wat hoe ons setup is, ons wil maar eintlik hierdie keer so min as moontlik goeders by ons hê om op te slaan, en hoe meer goed jy opslaan, hoe meer goed moet jy afslaan. So so ja, ons wys vir julle nou en staan by. Ah julle, so, ek wil vir julle gou gewys het, ons maak nou maar so 'n bietjie voerplek hier, so Philip is nou gou besig, want ek net hy sy pad uitkom, hy gaan gou vir ons 'n bietjie spom, daar oorkant, die ander kant. Daar is hy, baie mooi Flip. Vinnig wil ek net vir julle wys wat ek als gebruik het hierso, so dis so eenvoudig as dit, Bloom of 21 op die bol en Energy Peach. Ek het nie verskille baie opgesit nie, net as gevolg van die feit dat die water, jy weet, nogal stil is, daar is nie baie wind nie, en dan natuurlijk die Oozing Floats, die banane, en die Raptoraat Floats, en dan het ek een klein soet wit deegie gemaak, wat ek julle nou sal wys hierso, en ja, hy lyk nou maar net so, wat ek nou maar net gebruik as a backing, en dit is my finale product. So ja, ek hoop dit gaan vir my ietsie gevang kry, ek sal vir julle nou nog gewys wat Philip op sy stokke doen. So ja, sien julle nou. Ok, so ons is nou terug, ons het net gou vinnige update gegeet. Ek en Philip het relatief laat hier aangekom, sê ek is omtrent so 12 uur, ek het nie gehoor het. Die son het vir ons gepiets, ek het hier so een paar brille ten. Michelangelo van die Teenage Mutant Ninja Turtles. Ja nee, hy het vir my omtrent geroer, maar ek kan sien, hy het jou gevang. Maar in elk geval, ons het ongelukkig op hierdie stadium nog nie enige lak gehad nie, maar die visse het nou begin draai, sodra die son nou gesak het. Ek weet nie wat die tyd nou nie, seker omtrent so, wat is omtrent so half past, ja, so, dit is nogal laat. Maar, so ons gaan nou regmaak vir die nacht hengel sessie, ek denk dit is my en Philip se noodlot, maar altyd in die aand, dit is maar wanneer ons meeste lak het. So kom ons kyk wat gebeur, ek hoor die hele tyd die ding wat klink soos 'n katrol, maar dit is nie katrol, dit is nie, ja, maar in elk geval, ons hoop om vir julle iets te wys, so gedurende die aand, en ja, ons sien julle nou. Ja, sê julle, ek en Johan sit nou daar lekker onder die gazebo, en hy vra vir my 5 minute terug, Flip, wat gaan aan?
Ek sê, en ek het, wat Johan, hoeveel minute, so 10 minute terug te vraag, ek denk ons moet die alarms check. Ja. En ons hoor iets, zzz, en ek is soos, ek wonder of het een kriek is of iets, en Johan het een stok wat nie op alarm is nie, achter my, so as jy hierdie kant toe kyk, en ek kyk toe vir die stok en niks gaan daar aan en Johan word stil en ek word stil en kyk nou net, wat gaan hier aan? Hier is een vis aan die lijn. So wat ons nou gaan doen, is ons gaan vir Johan de kans gee om sy eerste rietvlei vis te vang, en ek gaan gauw my wader aantrek, so dat ek hom vir hom kan skep. En as ons terugkom, dan gaan die man met die vis in sy arm staan. Grootsman. Kyk hoe gelukkig is hy. Dis daarom maar lekker om hier te wees. Ek sweer nie, ek en Philip sit nou net, is dit een stok, is dit een stok? Vragies. Ek spring op, daar is, ek is nou, ja, ongelukkig die alarm nou nie, afgegaan nie, maar as hy nie te kom min, ons te kom vis. Ons wys vir hoe lyk hierdie vis as hy uitkom. Ek dink ek is nog meer opgewonde as hy. Haar sê julle, sien julle nou. So ja, daar is hy nou finally uit die water uit. Het my omtrent 'n rukkie gevat om hom uit te kry. Ek en Flip het omtrent gesukkel. Hy het hom my gas gegee oor die mannetjie. Hy move in die water. So ja, dis 'n nie 'n verskriklike groot karpie, maar hy het nogal 'n gewiggie aan hom, maar ja, ek is baie trots, baie happy. Ons het lank geveg vir hom. Hierdie dag was baie warm en alles, maar ja, hy is nou uit die water uit, dankie toch al voor, ons gaan nou veilig terugsit in die water, en kyk of ons nog iets hier kan gevang kry. Daar is hy. Daar is hy jylle, ons gaan nou veilig in die water weer kry. Ah, gat sy. Daar is hy. Daar is hy. Well done Flip, baie dankie vir jou help Flippie. Ek waardeer het. Daar is hy. Ons is nou terug besig om gou-gou 'n vleisie aan die gang te kry hierso. Flip is natuurlik weer vol grappies vanaand. Ons het nou ons hout vergeet ouens, so nou is ons maar besig om gou-gou hier op die gasstoof vir ons te om 'n plan te maak. Maar ja, julle net so vir die wis en die onwis. Daar is buffels hierso ook by by rietvlei, nee. Ons het nou net ene raak geloop. Maar hy is 'n vriendelike buffel, soos Philip sê, maar jylle moet asseblief wees paraat, want hulle is wel hierso en ons is nou in hulle tuiste, en jy weet, ek is nou nie baie groot, ek gaan nou nie maaikies met hom gaan maak. En Philip het gaan hallo sê. Jy het gaan hallo sê, maar ja nie, ek het nou nie. Hy wil nie eers bladskut, die kamer. Ja, maar die ding is, jy kan nog wegkom, ek dink, as het tussen die twee van ons, gaan hy vir my vang. Ja, en dit kan jy definitief doen. Maar ja, jylle, ons is besig om hierdie lekker kosies aan mekaar te slaan, dit is nou maar ongelukkig, dat ons nou nie enige hout het nie. En ek wil ook net sê, baie dankie aan Hyrat Butchery, wat vir ons hierdie geskenk het om te maak vanavond. Sonne jylle lei ons honger. Definitief, sê gegeef jy, ek wil jou in die camera gekry het. Sonne jylle lei ons honger. Definitief. En soos jylle kan sien, my pens is goeie bewyse dat ek nie honger ly nie. En, en dit is als te danke aan Hyrat Butchery. So ja, alright jylle, ons sal jylle hopelik nou sien met 'n visie, Ons sê jylle, as Johannes aan met die ding is. Vis nummer 2, die stok len al seker so uur van ons die vorige een gevang het. En hy het weer weggetrek met die vaart. Stoomtreine. Ja, hoe voel hy? Bietjie beter? Selfde? Ek dink nie, hy is baie groot nie. Ja, kyk in my ondervinding, die vis wat my vrou laas week gevang het, het ook so verskrikkelijk lyn gevat en ons het ook maar gehoop vir 'n vetie en soms kry jy grootte, soms kry jy kleintjies. Kom ons kyk wat is hy as jy hom geland het. Ja, ek glad nie, een vis is een vis. Net so. Maar ja, nee, ek is heel aan my noppies, maar hy squat. Ons sê, ek gaan in my wader aantrek, want my voete was so vol van waterluise, dit het gelyk of ek skoene gekry het, toe ek in die dam uitklim. En dit is nou een kriewelrage story, wat ek nou nie weer wil deurgaan nie, ons het nou net die laastes van hulle so 5 minute terug afgekry, so ek gaan gauw die wader aantrek, en dan gaan ek die vis vir Johan gaan skep, en dan sien ons julle as ons terugkom. Fantastisch. As hy julle nog een baie mooi karp uit Rietvleidam, weer op pap gooi, selle story,
Dit het definitief een rukkie gevat vir ons om die voerkol aan die goud te kry. Maar ja, Flippie, baie dankie dat jy my gehelp het om hierdie prachtige vis uit te haal. Jy is een staatmaker, baie dankie. Ja, jylle, ek sal later gegaan het weer vanaf jylle wys precies hoe ek het opgesit het. My aas, maar ja, dit is banana alipad. Het werk soos 'n bom, maar soos ek sê, dit vat 'n rukkie om die voerkol aan die goud te kry, maar wanneer hy daar is, dan vang mens sulke mooi visse soos die, wat het jy gesê, 7.2, so ja, op pap gooi, nie te bad nie, dankie julle, sien nou nou. Yes, sorry, hardloop hierdie stok vir my nou, die man hardloop na die ander kant van die dam toe, as hy gekap, en dan kyk ons wat is op die lijn. Was hy, nummer 3, sê jy man. Dit is nou op jou ander stok. Ja, hier op die barbeerde. Maar dit is op jou linkerkantse stok nou. Waar is hy was, altyd op jou rechterkant. Maar jy vies die selle combo. Op al twee. Ja. Ok, as hy kom. Kom ons kyk, hierdie ding het omtrent sy hele katrol gespoel. Ja, as jy nou maar sien wat. Is nou maar wat gebeur, ons probeer ook vir jylle voet iets of reel rands wys en ons sit door die kant. Ja, is nogal vroeg in die ochend nou, hoe laat sit dit? Ek weet nie, ek dink is net na 3 of net voor 3. Ja. Oh sy, kom ons kyk wat is dit as hy uitkom. Maar ek dink hierdie mag dalk een van die groter karpies soos uit, omtrent gehardloop. Double up, ek en Flip nou, maar dit was nogal een gemors gewees. Daar is hier as die met die wider aan. So ja, daar was een bykie van een gemors gewees. Maar as hy nie te min, 2 mooie visies. Ja, Flippie, wat soek my. Ja, ek sê nou vir jou, ek gaan niks vang vanavond. Net soos hy dit sê, die hardloopies toch. En hy soos, ek dink is my vis oor jou lijn toe, is dit toe nie. En ek het vroeger vanochtend eers, maar check hoe mooi staan hierdie vinne op. Maar ek dink is altyd baie kwaai, mannetjes. Baie kwaai, hy is kwaad. Kwaad soos wat ek was, omdat ek niks gaan vang. Nee. Maar nou ja, dit is een vis, dankie. Ja, dankie toch, nee, dit is prachtig. Julle, baie dankie, ons sal vir julle nou wees, ons gaan weer terug sit in die water. Daar is hy. As is sit Flip gegaan nou die ene terug. Ek sou skoon uit asem, want ek blaas in sy vandiesie os. En ja, julle maak altyd seker om so mooi te kyk na hierdie karpe as het ons moontlik kan. Ons probeer altyd soveel kaapkeer toepas en die beste moontlik na hulle te kan kyk, dat ons vir ons nageslagte ook hierdie geleentheid te kan gee om ook hierdie mooie prachtige visse te kan vang. Nou gaan nummer 2. Lekker Flip, well done. Sjap. Nee, kyk julle. Johannes die koning van die dam lyk het my. Ek gaan net so omloop, laat ek om in die lig van ek sal ook hier so staan, mapstiek waar jy my die beste kan sien. Alla wereld. Nee, lyk my pap gooi kraai koning by Rietvlei dam vanavond. Ja, ek smile al die pad hoor nie, ek is jong, ek het die woorde nie. Kyk vir die ouwens wat glo, pap gooi doen nie altyd sy ding nie. Broer, ek sê vir jou, ek kyk op my neus hier so. Ja, nee, ek is baie in my skik oor hierdie visies, hulle kom mooi uit en ek gaan nou nie tee praat nie, maar oom Loukies se produkte, absoluut fantasties. Ek sê vir julle, hierdie pisang werk soos 'n bom. Ja, dis nou nommer 4. 4 hier, ja. Ja, en dis alles oordentlike grootte. Ek het nie noodwendig hard voerkol gemaakt nie. Ek bedoel, Philipsonne weet, ek het omtrent, ek denk ek het twee keer uitgegooi op een plek, en basically net Bly voer, ja, ek het baie kaas op die selle plek, maar jy weet, maar dit is nou gedurende die dag. Maar ek het nie veel die stokke uitgehaal nie, miskien 2 keer het ek geriep uit. Ja, en toe elke keer so vis uitgekom het, het jy nou maar net weer maar hierdie ene voel nogal zwaar opgetop, daar is hy, so kom ons gee jou een kans om te land en dan wees ons vir julle. Sê Johan, wat sê ons van die ouwkie?
Julle sal my nie glo nie, maar hierdie is nou so ver my persoonlijke beste. 10.43. Julle, ek is in my noppies. Flippie, vreselik dankie vir al jou help om my te gehelp het om hierdie vis uit te kry. Ouens, op pap gooi. Niemand kan vir met my strei nie. Hierdie wil gedoen wees. En weer eens, as jy die goeie producte gebruik, dan kan jy hierdie oukies vang. Stiek by jou kans. Maar ja, ek is verskriklik trots. Hierdie is regtig 'n baie mooi vis. Maar ja, laat ons al veilig terugkry in die water en laat ons so maak. Welkom terug julle by Kunskook en Kast. Ons is nou hierso nog steeds by Rietvlei Dam. Ek en Flip het dwars deur die nag gehengel en ons het regtig so hard probeer as wat ons moontlik kon. Ons het 'n harde 24 uur ingesit, maklik. Ek kan definitief sê Rietvlei Dam het my beloon. Met my pap gooi, ek kan regtig nie kla nie, ons het 'n goeie 6, ja, omtrent 6 visse uitgebring. En natuurlik my persoonlike beste ook, wat ek baie, baie voor bly is. Ja, Flippie? Ja, jong, kyk, ons het die nacht daarom oorleef tussen buffels, en ek wat oor klippe val, en wat nog, waterluise wat ja, my opvreet van onder af. Johan het mooi gehengel, pap gooi natuurlijk. Papgooi vir die wen. Het is een bykie uitgestaan by die specie. Kyk, dit is nou maar die ding met die specie, as jy hom mis jy hom groot, as jy hom raakgooi, gooi hom ook daar groot. Maar, ek dink, Johan skuld ons maar hoeveel persoonlijke best is. Maar eigenlijk net die een, want is dit die een op camera. Ja, so as jy die kanaal volg, sal jy gesien het, hy het dit laas jaar gebreek, en het dit nou weer gebreek. So, ek gaan jy een deal aan. As ons 5000 views op hierdie video kan kry, dan gaan ek 'n bottel flora en ijswater gooi en ek gaan vir hom laat gooi. Vir julle genooi. Maar ons moet 5000 views op hierdie video kry. So julle moet asseblief like, share en subscribe, sodat ons hierdie man groen en ijskoud pap nat kan kry op video. Jong, ja, dit en ek dink ons moet dit doen vir ons volgende sessie. So kom ons kyk of julle ons kykers, ons gelowige kykers, dit vir ons kan uitsorteer. En dan laastens wil ons net dankie sê aan Hyrout Butchery, soos gewoonlik weer eens ons vleis geborg vir hierdie sessie deur hulle. Yes. Ewig dankbaar, ek het weer myself. Kyk, ek kan nie dik wees nie, maar... Ja, ek het nou al betaal vir hierdie pens, maar so weet ons. Maar ja, julle baie dankie vir dat julle gekyk het, en ek hoop julle geniet het. En geef maar vir ons een comment en like en subscribe en dit help ons verskriklik baie met die kanaal. En waar wil hulle ons volgende sien? Ja, natuurlijk. Ja, sê as julle waar sal julle gelike het om vir ons om nog een episode te doen. Ek en Flip probeer nou maar soveel damme in die omtrek en Gauteng doen. So ja, weer eens, baie dankie. Julle moet allemaal een lekker dag hê. Dankie, Johan.